Baie welkom by Sabbatskoolles en dankie dat u by ons ingeskakel het vir hierdie weekse studie. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Ons bespreek hierdie kwartaal Esra en Nehemia, die evangelie volgens Esra en Nehemia. Ons is by les 2 en kyk hierdie week na Nehemia. Maar voordat ons begin met die les, stel ek vandag se paneel aan u voor. Ek is Rian de Lange en ek kom hier nogal vereenselwig met Nehemia, want ek is ook 'n pa van dogters, geen seuns nie. O, jene. Ek is Maritjie en hierdie is my pa. Voordat ons begin met die les, kom ons doen net eers 'n gebed. Dankie Hemelse Vader dat ons vandag hier by mekaar kan wees. En ek wil vra dat u asseblief saam met ons sal gaan waar ons nou hierdie lesie van Nehemia gaan bestudeer. En ek wil vra dat u deur ons sal praat en die boodskap wat u vir ons deur hierdie lesie probeer gee, sal weergee. En ek bid dat alles in Jesus se naam. Amen. Amen. Die 70 jaar van die kinders van Israël se bannelingskap in Babylon het tot 'n einde gekom. Verlede week het ons gekyk na die eerste twee groepe wat van Babylon na Jerusalem teruggekeer het, onder leiding van Zerubabel en Esra. Maar daar was nog 'n groep bannelinge wat God besig was om voor te berei om 'n spesiale werk in Jerusalem te gaan verrig, 'n probleem wat hulle moes gaan oplos. Die eerste twee groepe het die tempel herbou, maar die res van die stad kon nie herbou word nie, as gevolg van die omliggende nasies wat hulle teengestaan het. God het iemand spesifiek in gedagte gehad om die leiding te neem van hierdie derde en laaste groep wat uit bannelingskap sou terugkeer na Jerusalem, en dit was Nehemia. Hierdie week kyk ons na Nehemia en hoe hy vir God gewerk het. Ok, ons is dan nou by Sondag en Sondag se opskrifie sê Nehemia ontvang slegte nuus. En die boek Nehemia begin soos wat die boek Daniël begin, met slegte nuus. En hierso gee hulle vir ons 'n stukkie wat hulle vir ons moet lees, Nehemia 1 vers 1 tot 4. En die vragies wat hulle vir ons vra wat ons nou hier uit moet kry, is hoekom was Nehemia so ontstel en hoe het hy die slegte nuus wat hy ontvang het, hoe het hy daarop gereageer? En ek gaan gou-gou vir ons lees, Nehemia 1 vers 1 tot 4. Die geskiedenis van Nehemia, die seun van Hagalia, en in die maand Kislew van die 20ste jaar, toe ek in die vesting Susan was, het Hanani, een van my broers, gekom, hy en manne uit Juda, en ek het hulle gevra na die Jode, die vrygeraaktes wat oorgebly het uit die gevangeneskap en na Jerusalem. En hulle het vir my gesê, die oorgeblewenes wat vrygekom het uit die gevangeneskap, daar in die provinsie verkeer in groot elende en in smaad, en die muur van Jerusalem lê stikkend en sy poorte is met vuur verbrand. En toe ek hierdie woorde hoor, het ek gesit en ween, en ek het daar lank getreur, en ek het gevas en gebid voor die aangesig van die God van die hemel. En ek dink, ek het die antwoord hier gekry in vers 3 en vers 4, vir die eerste vraag, hoekom was nie meer so ontstel, dis toe hy gehoor het, dat dit nie goed gaan met Godse volk nie. En ook dan, dat die mure is gebreek gewees, en die poorte was verbrand gewees, met ander woorde, die stad was nie enigszins veel beter as wat het was toe hierdie groep mense die bandelinge gestuur was om terug te gaan om die stad te herbou nie. En dan, hoe het hy op hierdie slegte nuus gereageer, dink ek sien ons in vraag in vers 4, wat hy hierso sê, en toe hy hierdie woorde hoor, het hy gesit, geween, daar lang getreur en hy het gevas en gebid voor die aangesig van God. En dit is wat ek daar uitgekry het. En nou, Nehemia, ons sien, hy was 'n skinker gewees in die koninklike paleis gewees. Nou, ek het eintlik nie geweet precies wat die skinkers werk is nie, maar die skinkers gooi nie net dit wat die koning drink in nie, maar wat hulle doen is ook, hulle moet dit proe. En as daar dan nou gif in die, dit is wat die koning drink, dan kan jy ook gevolglik doodgaan daarvan. So hierdie werk wat Nehemia gedoen het, hy het basies sy lewe neergelê vir die koning, want as daar gif in was, wat bedoel was vir die koning, sou Nehemia doodgegaan het. En toe het Hanani nou gekom met hierdie nuus van wat nou daar ingaan in Juda.
En hulle sê die gesprek tussen haar nannie het heel waarskynlik tussen ongeveer 13 jaar na Esra, wat die tweede groep was, teruggekeer het, het die gesprek tussen haar nannie en Nehemia plaasgevind. En wat haar nannie nou natuurlijk vir hom gesê het, is die slegte nuus van wat in Juda aangaan. En hulle sê hierso, nou het heel waarskynlik gehoor van mense wat gesê die Samaritane het die mure gaan afbreek, maar hy het nie besef hoe ernstig dit was, tot en met haar nannie na hom toegekom het en vir hom vertel het hoe die dis vir haar aangaan. Dit gaan rarig sleg met die volk, en dinge is nie in plek soos dit moes wees nie. En ook wat hulle hierso sê, selfs koning Artasasta, wat hulle gestuur het, en ook vir Esra gestuur het, het een stop gesit by die bouwerij, omdat west van die Eufraatrivier is daar mense wat gekla het oor hierdie volk, want hulle was bang dat hierdie volk weer sou opstaan en een sterk volk sou word. Hulle was basies bedreig gevoel deur hierdie volk. En hierso sê dit ook, die tempel was wel klaar bou, maar die tempeldienste was nie ten volle gefunksioneer nie, omdat die mense wat die tempeldienste verrig nie in die stad kon geblei het nie oor die mure wat afgebreek was. Ek meen, dit is gevaarlik, jy kan nie bly waar jy geen beskerming het nie. En dit het Nehemia baie hartseer gemaak en die implikasies daarvan het hom diep geraak. En dan sê een stukkie wat ek vir ons wil lees, wat my aangeraak het en een vraag by my opgebring het, wat het sê, die Here het God nie verheerlik nie, alhoewel dit die doel vir hulle terugkeer was, soos wat ons nou weet. In plaas daarvan het hulle die huis van God en die heilige stad verwaarloos, omdat hulle die vijand en gevolglike verdrukking gevrees het. En toe ek dit lees, toe dit die vraag by my opgebring, is dit hoe ons gaan wees in die eindtijd. Wanneer daar verdrukking gaan wees, gaan ek te bang wees om te staan vir God, gaan ek Godse werk as 'n disipel, gaan ek dit verwaarloos omdat ek te bang is om te staan. Ek is bang vir die vervolging, ek is bang vir dit wat kan gebeur. Soos hierdie mense ook was. En ek sê nie, dis verkeerd van hulle nie, want ek weet nie, as ek in die situasie geplaas was, sou ek ook heel waarschijnlijk dieselfde opgetree het. Nou wonder ek, hoe gaan ek optree in die einde van tyd? Gaan ek ook so bang wees? En wat vir my mooi is, wat Nehemia gedoen het, is hy dadelijk automatisch na God toe gegaan. Hy het nie eers gaan moun by die koning of gevra, hoekom is dit daar, of by die Jode gemoun nie. Hy het dadelijk na God toe gegaan. En hy het met God gepleit, en hy het nie gekla oor die gebrek van die Jode, van Godse volk se geloof nie. Hy het nie gesê, hoekom is hulle geloof so swak nie, hoekom gee jy hulle nie beter geloof nie. Maar hy het na God toe gegaan, en hy het gebid en gevas. En dit bring ons nou by die vraagie wat hieronder is. Hierso op sonnaarse gedeelte wat dit sê, toe hy hierdie nuus hoor, het Nehemia gehuil, gevas en gebid. Wat behoort dit aan ons te sê, oor hoe vir al in tye van beproeving ons die Here moet aanroep? Ja, die vraag wat ek daar so het is, in daai tyd was het algemeen gewees om te vas. Die Jode het weekliks gevas. En vandag is het nie so verskynsel, so algemeen soos het was in daai tyd nie. En as ek kyk na hierdie verhaal van Nehemia, en ons later gaan kyk na die gevolge van sy vas en gebed, hoe die Here sy hand beweeg het daardeur. En hoeveel meer kan die Here nie vir ons doen, as ons ook gaan leer om te vas en te bid nie. Ja, dit laat my dink aan die gedeelte wat die Here vir Satan gesê, jy sal nie net van brood alleen lewe, van elke woord wat van God af uitkom. En as jy dan nie eens bereid is, as dinge so sleg gaan is om jou kos op sy te sit nie, ek dink dier te vas, wys jy jou erns met jou saak, om te sê, Here, ek sal myself van hierdie ontneem, maar help my met hierdie probleem. Dit is nie om God se arm te draai nie, maar ek dink is om ons ook op geestelike vlak op te lig, en te sê, man, ek is bereid om vir hierdie tot my brood op te, maar ek soek antwoorde van God, ek soek God se stem. So vas is een ding, soos jy sê, wat hedendaags nie meer baie gebeur, en dit is toch so integrale deel eintlik van ons geloof, dat een mens wel moet uitspandeer en vas en bid. Amen. Ja, wat ek ook daar uitgekry het, is gebed, vas, en om jou hart oop te leef voor God. Want dit is wat mens doen wanneer jy vas, is jy maak het een ernstige saak van gebed. En ietsie waarin ek toe gedink het, toe ek hierdie gedeelte gesien het, is, ons as klein kerkie, ons is nie baie mense nie, ons het vir een sabbat opening het ons by mekaar gekom, en dit was baie droog gewees. En ons het besluit, ons gaan bid vir reën. En ons het allemaal gebid, en in die week het hierdie klein dorpie met die naam Henneman, wat nog nooit op die weerkaart verskyn het nie, was op die weerkaart gewees, waar het gesê het, Henneman, 80% kans van die reën. En dit is bewys, van as ons by mekaar kan kom, en ons gaan bid, en ons gaan vas, en ons gaan te ernstige saak van gebed maak, gaan God ons gebede verhoor. Amen. Amen.
Dit bring ons by maandagse gedeelte, 7 Oktober. En ons gaan nou kyk na Nehemia'se gebed, en ons kry dit in Nehemia 1 vers 5 tot 11. Kom ons lees dit, Nehemia 1 vers 5 tot 11. Marietjie, sal jy dit vir ons lees? Asseblief, Nehemia 1 vers 5 tot 11. En kom ons kyk na hierdie gebed. Okay, hy sluit eintlik aan by vers 4, maar dit sê, en gesê, ag Here, God van die hemel, grote en gedigte God, wat die verbond en die goedertierenheid hou, vir die wat u lief het en u gebooie onderhou. Laat u oor toch opmerksam en u oor oop wees, om te luister na die gebed van u knegt, wat ek vandag voor die aangesig bid. Dag en nacht vir die kinders van Israel, u knegte, terwyl ek die sondes van die kinders van Israel bely, wat ons teen u gedoen het. Ook ek en my familie het gesondag. Ons het baie verkeerd gehandel teenoor u, en ons het die gebooie en u insettinge en verordeninge wat u aan Moses, u knegt, beveel het, nie gehou nie. Dink toch aan die woord wat u aan Moses, u knegt, beveel het, namelijk, as julle ontrou is, sal ek julle onder die volke verstrooi. Maar as julle jul tot my bekeer en al my gebooie onderhou en dit doen, al was julle verjaagdes aan die einde van die hemel, dan sal ek hulle daar vandaan versamel en hulle bring na die plek wat ek verkies het om my naam daar te laat woon. Hulle is toch u knegte en u volk wat u verlos het deur 'n grote krag en deur 'n sterke hand. Ag Here, laat u oor toch opmerksam wees op die gebed van u knegt en op die gebed van u knegte wat verlang om na u naam te vrees. En laat dit toch vandag u knegt geluk en verleen om barmhartigheid voor die oë van hierdie man. Ek was namelijk skinker van die koning. So, daar is 'n grafiek wat ons lesie vir ons gee, hierso op maandag, of basis, jammer, 'n uiteensetting van hierdie gebed. En die uiteensetting is 1, 2, 3, 4 en dan 3, 2, 1. En die eerste gedeelte, Nehemia 1 vers 5, grote en gedigte God wat goedertierenheid hou. Tweede gedeelte is vers 6, laat u oor toch opmerksam wees. 6 en 7, belydenis van sonde. Vers 8 en 9, onthou u beloftes. Vers 10, u het ons verlos. Vers 11, laat u oor toch opmerksam wees. En die rest van vers 11, laat u knegt geluk en verleen om barmhartigheid. En hierdie uiteensetting kom alles by mekaar by vers 8. Maar voor ons daarna gaan kyk, toe ek hierdie gelees het, het het my herinner aan die gebed wat Daniel gedoen het. In Daniel 9, toe Daniel gesien het dat die 70 jaar op 'n einde is, en die volk moet nou teruggaan, maar die sondes van die volk is nog so vars, en hulle bekeer hulle, en hulle verootmoedig hulle nie voor die Here nie. En hy bid, en hy vra die Here vir genade, en hy maak God groot, en hy sê, vergewe ons sondes, want ons het gesondig. En hier noem Nehemia precies dieselfde woorde, maar hy sit nog woorde by. Hy sê, ek en my familie het ook gesondig. So, hy sit nie die skuld op die kinders van Israel nie, maar hy besef ook, hy is ook 'n sondaar, hy het ook deel daaraan. Maar dan kom ons by vers 8, en dis asof hy God wil herinner. Hy sê, Here, onthou dat u, en dan noem hy die Here se beloftes. Here, u het gesê, as ons verkeerd handel, u gebooie nie gehoorsaam nie, dan gaan u ons laat wegvoer, ons laat verstrooi word. En dit het gebeur, Here, u het u belofte nagekom, maar u het ook beloof, dat as ons gehoorsaam is aan u gebooie gehoorsaam, al is ons verstrooi, u ons weer gaan terugbring. En het natuurlijk hierso verwys na die 70 jaar, wat nou al reeds verstreke is, daar het nou al twee groepe gegaan, en hierdie was nou die derde groep wat sou gaan, en hierdie slegte nuus wat hy ontvang het, wat sy hart gebreek het, het hy nie God toe gegaan en gehuil en gesê, o, die Jode is so sleg nie, daar is fout met hulle. Hy het dadelik eers na God toe gegaan, en hy het sy gebed begin met die woorde, Here, u is regverdig. Nee, hy begin met die woorde, hy sê, groot en gedigte God, wat goedertierenheid hou, eers verlig en verhoog hy die Here.
En ek dink ons kan baie leer wanneer ons ook in gebed oor die Here is. Want gewoonlik begin ons gebed: "Ai Here, ek het weer so 'n moeilike dag gehad vandag. Help my met hierdie ding en wat ook al." Waar hy begin dadelik om die Here te verhoog, om te bevestig dat God is getrou, dat die Here is groot. En dit vertel vir my baie van die geloof van hierdie man. Natuurlik het hy God nie herinner omdat God nie sy beloftes onthou nie. Hy het nie God probeer herinner want God vergeet maklik nie. Maar soos wat ek op die TV al gesien het, wanneer iemand na sielkundige toe gaan, dan sal die persoon daar gaan sit in daai lang stoel en hy sal daar lê en dan sal die sielkundige een of twee vrae vra. En die res van die tyd van daai uur sal daai man of vrou daar lê en dis die persoon wat gesels. En al wat die sielkundige doen is net agteroor sit en luister. Maar dis deel van die terapie. Om self te praat, om te hoor hoe jy die ding kan uitklaar, om self te hoor. En so is dit ook God se plan. Dit sê hierso vir ons, deur dit wat God beloof het, hoorbaar uit te spreek, versterk ons ons eie voornemens om op daardie beloftes te vertrou. Vooral gedurende tye wanneer alles rondom ons hopeloos lyk. En dan kom ons by die vraag hieronder. En as ons na Vrydag toe gaan, vraag 4, en doen dit gerus daarso by die huis, gaan lees daai vraag. Dit handel ook rondom, het begin met lees Nehemia se gebed, en dan word 'n vraag gevra daar. En vat dan daai vraag na die lesie toe Sabbat. Maar die vraag wat hier onder gevra word, sê, watter beloftes van God kan jy op hierdie oomblik vir jouself toeëien? Is daar enige beloftes wat jy vir jouself kan toeëien? Gelukkig vir 'n swak mens soos ek, is daar tannie in ons kerk wat vir my na die vers gevat het, Filippense 1 vers 6, wat die Here sê, die goeie werk wat hy nou begin het, hy sal nie daarmee ophou nie tot op die dag dat die Here kom. Hy sal daarmee volhard. So dit gee vir my moed. Dit gee vir my moed dat die Here my nie halfpad laat gaan staan. Amen. En sê nee, ek het genoeg met hierdie ou gesukkel nie. Ja. Hy wil nie hoor nie. Hy sal aanhou met my werk tot op die dag wat die Here. En dit kom op die tweede vraag wat hulle hierso vra. Hoekom is dit belangrik om nooit op te gee op daardie beloftes vir jouself toe te eie nie? Want 'n mens kan altyd hoop daaruit kry, nê? Enige beloftes, Maritjie, wat vir jou, wat jy kan sê, dis 'n belofte van die Here wat ek my eie kan maak. Ek dink Matteus 28 vers 20, in vers 19 sê hy mos, gaan heen en maak disippels, en in vers 20 sê dit, en ek sal met julle wees, tot aan die volleinding van die wêreld. Amen. Dat God altyd by my sal wees, maak nie saak waardeur ek gaan nie, God is daar. As hy ons gaan stuur, dan gaan hy by ons wees. Amen, prys die Here. 'N belofte wat vir my baie moet gee, is 1 Johannes 1 vers 9, waar het sê, hy is getrou om ons sondes te vergewe, en dan hy laaste gedeelte, en ons van alle ongeregtigheid te reinig. O, dis 'n belofte waarin ek vashou, en ek weet die Here werk in my, al sien ek het nie altyd nie, maar die Here help my om te oorwin, solank ek naby hom bly. Amen. Ja, ons kom by Dinsdagse gedeelte in die opskrifie, daar sê, Nehemia praat reguit, en ek dink dit is 'n ding wat baie mense vandag mee sukkel. En ons wil altyd probeer om dinge te sugarcoat. Baie keer as mense jou vra hoe gaan dit, dan sê jy maar nee, dit gaan goed, dankie, want jy wil tog nie iemand belas met jou probleme nie. Nou dink ek in Nehemia se geval, Nehemia was die skinker van die koning. En baie van ons sal dink dat die skinker is sommer nou wat jy weet, soos 'n kelner ou vandag, hy bring maar net jou drankies vir jou. Maar soos Maritjie Tadeef ons gesê het in die begin, daai koning se lewe het afgehang van sy skinker. Die skinker is so hoog aangeskryf, hulle sê vir ons hierso dat Herodotus, die Griekse gebiedskrywer, noem dat die Perse hulle skinkers hoog aangeskryf het en hulle as hoë amptenare beskou het. En byvoorbeeld die skinker van koning Esarhaddon, die Assiriese koning, was ook die eerste minister van die Assiriese koninkryk. En daarom het Nehemia dis 'n hoë amp in die koninkryk beklee, omdat hy toegang tot die koning gehad het, het hy by God gepleit om deur hom met die koning te praat oor die situasie in Juda. Nou dink vir jouself, as jou skinker nou bedroef is en jy vra vir hom wat gaan fout en hy kom hierso met 'n storieetjie en 'n storieetjie en 'n storieetjie, dan sou ek baie ongemaklik begin voel het as ek die koning was. Oor hoekom is die skinker nou so? En om reguit met iemand te praat, miskien ten koste van jouself, is 'n moeilike ding om te doen. En ek dink dit wys ons ook die karakter van Nehemia, dat hy nie teruggehou het nie. Maar kom ons gaan lees daar vir ons, Maritjie, as jy nie omgee nie,
lees vir ons Nehemia 2 vers 1 tot 8, want daaruit moet ons 'n paar, hulle sê wat het gebeur dat Nehemia gebid en gevas het, en ons sal die antwoord daarin kry. En in die maand Nisan van die 20ste jaar van koning Artasasta, toe daar wijn voor hom was, het ek die wijn opgehef en aan die koning gegee, en omdat ek nooit voor hom bedroef was nie, het die koning my gevra, waarom is jou aangesig so bedroef? Jy is toch nie siek nie? Dit is niks anders as hartseer nie. En ek het baie bevrees geword en aan die koning gesê, mag die koning ewig lewe, waarom sal my aangesig nie bedroef wees, terwyl toch die stad waar my vaders begrawe is, woes lê en sy poorte deur vuur verteer is. Daarop vra die koning my, wat is dan jou begeerte? En ek het tot die God van die hemel gebid en aan die koning gesê, as die koning dit goed vind en as u dienaar welgevallig in u oë is in u oë, stuur my dan na Juda, na die stad waar my vaders begrawe lê, dat ek dit kan opbou. Toe vra die koning my, terwyl die koning ging langs hom sit, hoe lank sal jou reis duur en wanneer sal jy terugkom? En die koning het dit goed gevind om my te stuur. En ek het hom 'n bepaalde tyd aangegee en aan die koning gesê, as die koning dit goed vind, kan hulle vir my briewe saamgee aan die goewerneurs wes van die Eufraat, dat hulle my laat deurtrek totdat ek in Juda kom. En 'n brief aan Asaf, opsigter van die park van die koning, dat hy aan my hout lewer om die poorte van die vesting wat by die tempel behoort met balke uit te lê en vir die muur van die stad en vir die huis waar ek sal intrek. En die koning het my dit toegestaan volgens die goeie hand van my God oor my. Ons sien hierso dat Nehemia nie bedoekies omgedraai het oor waarom hy ongelukkig was nie. Hy het vir die koning prontuit vertel. Dit is wat my probleem was. En maar as ons gaan kyk, wanneer het Nehemia die boodskap ontvang, as jy reg kon onthou, het jy vir ons gesê, dit was in die maand van Kief of so iets. En hierdie gebed van hom wat hy gebid het daai tyd toe hy die nuus gehoor het, is 4 maande later, in die maand Nisan. Dis in ons tyd min of meer April van 444 voor Christus, is hierdie vraag beantwoord, het God sy gebed verhoor. En ek dink by myself, hoeveel keer bid ons, hoe lang bid ons, en dan gee ons moed op. 'N week bid ons vir 'n ding, die Heer het ons die antwoord gegee, en dan gee ons moed op. En hierso sien ons, hierdie man het vir 4 maande gebid en gevas, en die Heer het sy vraag beantwoord. Want God se tyd is altyd perfek. Hulle sê hierso, God se tydberekening is altyd perfek. In hierdie tydperk was God besig om die koning voor te berei om na Nehemia te luister en om gunstig te reageer. Dit het nie elke dag gebeur dat die skinker van sy pligte vrygestel word om 'n goewerneur in 'n ander land te kon word nie. Stel jou nou voor, jy het 'n man wat jou lewe basies in sy hande hou. Hy werk nou al 10 jaar vir jou. Ons weet nie hoe lank presies het Nehemia gewerk nie. Jy het hom vertrou as daar iets geskink is dat jy nie vergiftig sal word nie. Nou moet jy hierdie ou wat jy vertrou laat gaan. En jy moet nou 'n nuwe skinker kry wat jy van vooraf moet leer vertrou. Nie sommer gebeur nie. Dit gebeur nie sommer nie. So dit wys vir ons, die God het 'n tydperk toegelaat wat hierdie koning se hart, wat hy met hierdie koning gewerk het om hom voor te berei. En ons moenie moed verloor en ophou bid nie. God is besig om op maniere wat ons nie verstaan nie in mense se harte te werk. Soos in hierdie geval selfs Antichrist, heiden, om sy hart te verander, so dat dit sy volk tot voordeel sal wees. Amen. God het deur Nehemia gepraat om 'n goewerneur in 'n ander land te kon word. Al koning Artasasta van Persie beïndruk om Nehemia as goewerneur oor die gebied van Juda aan te stel. Die feit dat die koningin genoem word, dui daarop dat hierdie privaat aangeleentheid was, aangesien dit nie die gewoonte vir die koningin was om by formele bankette teenwoordig te wees nie. Nehemia het nie onmiddellik na Jerusalem verwys nie, omdat hy nie wou gehad het die koning met vooropgestelde idees na vore moes kom nie, maar hy het liewer emosionele beroep op die koning gedoen oor iets wat hom persoonlik geraak het. Teen die tyd wat die spesifieke plek genoem was, het hy reeds die koning se guns gewen. So partykeer hy het reguit gepraat, maar hy het nie dadelik die stad bekend gemaak nie, want ons het gesien uit die geskiedenis, uit sodra die stad Jerusalem genoem word,
dan was dat dadelijk die teenkanting van die ander mense. Maar hy het gesê wat sy hart, sy hartsbegeertes was, wat hom hartseer gemaakt het, en toe het hy die stad genoem. Maar toe het hy klaar die koningse guns gewen deur dit wat hy gesê het. Ons kyk na die vraag hier so aan die onderkant, wat hulle sê, watter ooreenkomste sien ons tussen Nehema se pos in hierdie hof en Daniel se in Babylon, en wat sê dit oor Nehema se karakter wat gemaakt het dat die koning so positief op hom ingesteld was? Ja, dit, daar is een gedeelte in Daniel, ek kan nie nou precies onthou wat sy hoofstuk het is nie, maar waar die koning van die Meders en die Perse, daar word geskryf dat hy het gevind dat daar een voortreffelike gees in hierdie man Daniel is. Wat ander woord, hy het gesien, ek kan hierdie ou vertrou. Hy kan sien, ek kan op hierdie ou staat maak, hierdie is ordentlike mens. Net deur om bykie met hom te doen te hee, het hy het gesien. En het vir my voorkom dat Nehemia was dieselfde soort mens gewees. Iemand wat een mens van waarde was. Iemand wat jy nie bedrog in sy werk sou gekry het nie. Iemand op wie jy kon staat maak en die kon sien, dit is een ordentlike mens. Ek dink die opskrif van die les sê vir my baie, wat hy sê, Nehemia praat regheid. Soos ek dink, ek het dit in die begin genoem. As jy die waarheid vertel, ten koste van jouself, jy weet, ons is makkelijk om die waarheid te vertel as die waarheid ons in een goeie licht stel. Ja. Maar as die waarheid my in een slechte licht gaan stel, dan is ons geneig om die waarheid bietjie te verdraai. En ek dink Nehemia as een van die mense wat hy die waarheid vertel, al sou dit al vir hom een negatieve impak gehad het. Maar toch daardoor, dan gee dit vir die ou wat oor jou aangestel is, die vertrouwe, dat ek kan hierdie man vertrou, want hy is bereid, maak nie saak wat die gevolge gaan wees nie, die waarheid kom uit. Amen. En dit is iets wat ons dalk kan leer by, of nie dalk nie, wat ons definitief kan leer. Amen. By Nehemia. Woensdagse gedeelte, 9 Oktober, sien ons dat die briewe het toe nou saam met Nehemia gegaan, na hierdie gouverneurs toe, van hierdie nasies aan die ander kant van die Efraat, en het gegaan na Sanballat die Horoniet, en Tobia die Ammonitiese knecht, en die onderpraat het ook van nog ene met die naam van, wat ek hier nou sien nie, Gesem, die Arabier. Ons kry dit in Nehemia 2 vers 18 en 19, waar het ook praat van Gesem die Arabier. Nou, as ons nou gaan lees Nehemia 2 vers 9 en vers 10, gaan ons iets baie interessants kry hierso. Kom ons lees dit, Marietjie, sal jy vir ons lees. Nehemia 2 vers 9 en vers 10. En ek het by die gouverneurs gekom, wes van die Eufraat, en die briewe van die koning aan hulle gegee. Ook leeroverstes en perderuiters het die koning met my saamgestuur. Maar toe Sanballat, die Horoniet en Tobia, die Ammonitiese knecht, hoor dat iemand gekom het om vir die kinders van Israel iets goeds te soek, was hulle daaroor erg ontstemd. So Jerusalem was hoofsaaklik omring gewees deur hulle vyande, mense wat hulle nie goed gesind was nie. En toe Nehemia na Jerusalem kom en dit nogal met militaire begeleiding om 'n belangrike werk te kom doen vir die Israeliete in Jerusalem, was hulle baie jaloers. Hierdie nasies rondom Jerusalem het hulle altyd afgebreek, het hulle altyd aangeval, het hulle altyd afgeknou. En iemand wat iemand afknou wil nie hee dat die afknouer se maaikie vir wie afknou moet voordeel trek nie, moet gehelp word nie, moet die son oor hom skyn nie. Hulle wil altyd keer nie, moet nie om help nie, hy is jou niks werd. En so ter gevoel oor Jerusalem, hulle was jaloers gewees. Want hulle het geweet dat Jerusalem was op die tyd een magtige volk gewees en hulle wou nie gehoor het moes gebeur nie. En hulle het alles in hulle vermoë gedoen om te keer dat hulle aangaan met die herbou van die stad. Soos ons reeds gehoor het, die tempel was reeds gebou gewees, maar hulle kon nie die dienste begin in die tempel nie, want die stad het nog in stukke gelê, die mure en die poorte was afgebreek gewees, niemand kon in die stad bly om die dienste in die tempel te doen nie. En het was as gevolg van hierdie mense gewees, van hierdie nasies, hierdie rasse rondom Jerusalem, wat hulle aanhou aanval het, wat nie wou gehad het, dat hierdie dinge moet gebeur nie. Dan het ons die vraag hier heel onder, by woensdag,
Wat er ander Bijbelse verhalen kan je vind wat aandui hoe die wat dier God geroep is, geroep was om sy wil te doen, teenstand opgetel het? Is daar enigszins een verhaal waar God iemand gestuur het waar hulle nie teenstand gekry het? Ek kan nie aan een ding nie, David. Ek kan ook aan een ding nie. Selfs Jesus wat gestuur is om een sekere werk te kom doen, is dit teenstand ondervind. Tot sy dood toe, ja. Tot sy dood toe, ja. Ek meen, tot van sy disciples wat hy moes omdraai en sê, Satan gaan weg achter my, want jy verhinder my in die werk wat jy doen. So daar is nie een verhaal, as jy vir die Here werk wat jy gaan dink, dit gaan smooth sailing wees en jy gaan teenstand kry, maar ons kan daarom een belofte weet, God het nog elke keer gesorg, laat sy werk gedoen word, amen, die raai mense wat amen opgestel het. Dis in ons swakheid wanneer die Here sterk is, nie? Yes. Dis wanneer het daar lyk wat ons kan moed opgee, daar is nie geen pad vorentoe nie, wat die Here een pad oopmaak vorentoe. Soos het ons ook nou gaan sien in donderdagse gedeelte. Ons kom by donderdagse gedeelte en Nehemia berei voor vir sy taak. Hulle sê daar is geen twyfel dat die Here Nehemia vir hierdie taak geroep het nie en ook alles wat benodig sou word sou voorsien nie. Toegerus met die kennis van Godse beloftes en die sekerheid dat God hom geroep het, het Nehemia voortgegaan met die reëlings, maar hy het versigtig en biddend voorberei. Met ander woorde, al het hy geweet dat God hom met hom is, het dit hom nie weerhou om deeglik beplanning te doen nie. Amen. En die Bybel sê vir ons, die Bybel leer ons, ken hom in al jou weer. So maak nie saak of God jou geroep het en of jy voel is die ding wat jy moet doen nie. Jy kan dit nie aanpak as jy nie oordentlik voorberei nie. En ek wil hê ons moet gaan lees daar so by Nehemia 2 vers 11 tot 20 is nou bietjie 'n lang stukkie, maar daar is drie belangrike lesse wat ons daar uit moet leer, vooral vir leiers wat ons na kan kyk. Ek gaan dit lees en ek gaan vir Marietjie van hom later vir ons twee ander teksverse te lees. Ons lees Nehemia 2 vanaf vers 11. En toe ek in Jerusalem kom en daar 3 dae was, het ek my in die nag gereed gemaak, ek en enkele manne saam met my. Maar ek het aan geen mens meegedeel wat my God in my hart gegee het om vir Jerusalem te doen nie. Daar was ook geen dier by my nie, behalwe die dier waar ek op gery het. En ek het in die nag deur die dalpoort uitgery en na die kant van die slangfontein en na die aspoort toe. En ek het die mure van Jerusalem besigtig wat stikkend lê en sy poorte wat deur vuur verteer was. En ek het verder gegaan na die fonteinpoort en na die koningsvyver. Maar daar was geen plek vir die dier om onder my verder te gaan nie. Daarna het ek in die nag die dal opgeklim en die muur besigtig. Toe het ek weer deur die dalpoort ingekom en teruggegaan. Maar die leiers het nie geweet waarheen ek gegaan het en wat ek doen nie. Want ek het toe nog toe die dode en die priesters en die edeles en die leiers en die ander wat werk moes doen, niks te kenne gegee nie. Daarop sê ek vir hulle, julle sien die nood waaron ons is, dat Jerusalem woes lê en sy poorte met vuur verbrand is. Kom, laat ons die muur van Jerusalem opbou, dat ons nie langer 'n voorwerp van smaad kan wees nie. En ek vertel hulle van die hand van my God wat goed was oor my, en ook van die woorde van die koning wat hy my gesê het. En hulle sê, ons sal ons klaar maak en bou. En hulle het hulle hande sterk gemaak vir die goeie werk. Maar toe Sanballat die Horoniet en Tobia die Ammonitiese knegt en Gesem die Arabier dit hoor, het hulle ons bespot en ons veracht en gesê, wat is dit vir 'n ding wat julle doen? Wil julle teen die koning rebelleer? Toe antwoord ek hulle en sê vir hulle, die God van die hemel, hy sal ons dit laat geluk en ons sy knegte sal ons klaar maak en bou, maar julle het geen deel of reg of gedagtenis in Jerusalem nie. So hier is 'n man wat altyd reguit praat, maar mens hoef nie altyd alles te sê wat jy beplan nie, want ons vind dit tot selfs in die kerk, as iemand iets beplan, hy sê hy wil iets doen, dan is al vinnig mense wat teen kan, ja, dit sal nooit werk en werk en werk nie. Maar as jy jou voorbereiding doen, en jy kom en jy sê, dit is wat ons gaan doen, God het my gegee, dan is daar nie meer tyd vir verskoningsmaak. En jou beplanning reg. En jou beplanning reg is. En dan kan jy begin en jy sal God se seën. So hier is 'n paar lesse wat ons kan lees. Hy se eerste les is, Nehemia vertel aan geen mens wat God in sy hart gegee het om vir Jeruselem te doen nie. Hy hou dit net van sy vyande terug. Hy hou dit nie net van sy vyande terug nie, maar ook van die Joodse leiers. Hy gaan eers op 'n verkenningsreis om uit te vind wat die werk alles insluit. So hy loop nie blindelings in 'n ding in. Les 2, voordat hy met sy planne voor in dag kom, doen Nehemia sy huiswerk goed en beplan al die werk wat gedoen moet word.
En les 3, toe uiteindelik van hom laat hoor, verwys hy eers na hoe God in hierdie ekspedisie so ver gelei het, en dan voeg hy die woorde van die koning by. Hy moet moedig eers en dan vra hy vir toewyding om die taak te voltooi. En dan God het nie net die koning voorberei omdat Nehemia gevas en gebid het nie, maar ook die Joodse volk, sodat hulle vrymoedig en manhaftig sou kon optree. So God het nie net met die koning gewerk, hy het ook met die Joodse volk alreeds gewerk en vir hulle gesê. En dan vra hulle vir ons hierso om Nehemia verder, hulle vra wat vertel hierdie verse ons oor Nehemia se geloof en hoe het die volgende verse sy geloof versterk. Daar is basis twee verse wat ek wil hê ons moet graag na gaan kyk en dis Deuteronomium 7 vers 9. Deuteronomium 7 vers 9. Jy moet dan weet dat die Heere jou God, God is, die getrouwe God wat die verbond en goedertierenheid hou vir die wat hom lief het en sy gebooie onderhou in 1000 geslagte. Jy moet glo dat God God is. Jy moet nie na God kom met Mickey Mouse goedjies nie, jy moet na God toe kom met weet, hy is die God van die hemel en die aarde wat alles geskelp het en hy is tot alles in staat. As jy enigszins twyfel in God se grootheid en sy goedheid, wat is in dit dat jy bid? So, jy moet glo dat God God is. En aan die ander een wat ek graag wil ons moet lees is Numeri 23 vers 19. Numeri 23 vers 19. God is geen man dat hy sou lieg nie, of 'n mensekind dat het hom sou berou nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, of spreek en dit nie waar maak nie? En dan sien ons verder dat Nehemia oor God gepraat het. Hy was nie skaam om vir die mense te sê, maar die God wat ek aanbid, hy het my hierdie opdrag gegeen. En dis 'n belangrike ding van ons ook. Hulle sê, ons gesprekke demonstreer wie ons is en wat ons waarlik glo. Die spreekwoord wat sê, waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Stel ons God altyd eerste. Praat ons oor hom. As ons 'n ding aanplan, is dit, wel, ek wil dit en dit doen. Of sê ons, as God wil, gaan ons dit doen. Amen. En ons, dis belangrik vir my, dat ons altyd God moet ken in alles wat ons doen. Maak nie saak hoe gering dit is of hoe groot werk dit is nie. God is daar vir ons. Is daar tye van hartseer en smart, moeilike tye, waar het voel of die vyand jou onderkry? Voel het baie keer asof die Here nie jou gebede verhoor nie, asof jou gebed in die plafon vaslaan? Weet verseker, onthou vir Nehemia, dat het 4 maande gevat, maar die Here het sy gebed verhoor. In die agtergrond is God besig, al kom het nie altyd so voor nie. As ons vas en gebed, met vas en gebed, en as ons in vertroue aan die Here vashou en sy beloftes, sal ons op die regte tyd gehelp word, sê die woord vir ons. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie, dat ons hierdie voorbeelde in u woord kan hê, soos Nehemia, waar ons kan sien, Here, al vat het baie keer 4 maande, u is getrou, u is besig om ons verlossing te bewerkstellig. Hemelse Vader, seën ons en dra ons asseblief, tot volgende week, en ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.